Dag sê aan al die boeksmulpape wat nie genoeg van boeke verslind kan kry nie. Ek is Karen Loots van die Lesery en ek stel vandag aan jou die boek Aan die oorwinnaars die buit bekend. Dit is geskryf deur Marlene Breitenberg. Sy is 'n gesoute skrywer van meer as 50 boeke uit verskillende genres. Marlene se stories neem jou op 'n onvergeetlike reis na verre lande en diep emosies. Van hartstogtelike romanse tot geskiedkundige gebeure en vertellings. Haar pen ken geen perke nie. Sy delf diep in temas van die liefde in, vol verraad en spreek tot die gees van elke mens. Marlene Breitenberg het tot ouderdom van 14 in Gweru, Zimbabwe gewoon. Dit is duidelik sigbaar in haar nuutste boek Aan die oorwinnaars die buit. Nou die boek is nou beskikbaar by viva-uitgewers.org teen slegs R156. Moenie die kans mis om na een van Afrikaans se grootste storievertellers te luister nie. Luister, sal jy my vra. Karen, maar dis dan 'n e-publikasie. En jy's reg. Maar die klankbaan vir hierdie boek is ook beskikbaar en ingesluit by die R156 wat jy hiervoor betaal. Koop vandag nog jou eksemplaar op vivauitgewers.org en begin lees by die huis en luister verder in die verkeer. So Shakespeare het regtig dit verkeerd gehad. It's not to be or not to be wat die probleem is. Dis to choose or not to choose. Dit, my vriend, is die ware probleem.